Goeiedag. Net 'n kort verduideliking video oor hoe die boorgat of sonpomp teen diefstal meganisme werk. Eerstens, die meganisme bestaan uit drie basiese dele, 'n drukring en dan twee 10 mm plate. Hoe die meganisme werk is, eerstens, die drukring word binnen in die boorgat casing ingeplaas, ongeveer 300 mm diep. Vir demonstrasies doeleindes gaan ek dit nou nie daar binnen doen nie, so dat julle kan sien wat gebeur. Sodra die drukking binnen die boorgat casing geplaas word, is hier een verstelbout wat dan met de 16 mm spanner vastgedraaid kan word. Dit veroorsaak dat die drukring uitsit en vastsit binnen die casing. Sodra die drukking vast is in die casing, word die eerste plaat boop die casing of op die drukring vastgebouwd. Julle sal let dat aan die onderkant van die ring of die plaat is daar veiligheidsmechanisme of een gaatje waar jou safety rope aan kan vastmaak, zodat wanneer hulle die boonste pijpen of die kabel sny, die boorgatpomp nie in die gat afval nie. Sodra die touw daaraan vastgemaak is en die pijp deur die gat is, word die plaat bo-op die drukring geplaas en dan met twee 10 mm boute vastgemaak. Sodra dit vast is, kom die tweede ring bo-op die eerste ring vast. Dit skuif oor die twee 20 mm penne in. Jy sal let dat in die penne daar 10 mm gate is, waaraan jou slotte dan vastsluit, verkieslik blokslotte. Wanneer die meganisme dan binnen in die boorgat is, is jou boorgatpomp veilig en kan dit nie bereik word deur diewe nie. Dankie.